Kuna Lestat, kuna Manita, kuna Mabita, kuna Makumba, Sonke, kuna Makumba, Hy dink aan nou iets, ek is live. Ja. Moet jy Hy loop maar met my sak. Hy loop maar met my. Ek sê hy loop maar met my sak. Kyk, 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 kyk. Hy maak dit nog so gek. Hy weet die mense, man. Goeiemiddag, goeiemiddag, good afternoon. My naam is Andre Pieter en ek dink sy naam is Stiekheid. Kom patu. Asja. Ja, ons is aan die kant van Asla. Ons is in Asla en die ding gaan lekker ruk hier vandag. Ons gaan so 'n bietjie lekker wees en so aan te. Dankie vir julle wat inskakel. Dankie vir julle wat inskakel. My naam is Andre Pedro en soos altyd stiek ons uit. Ons stiek geweldig uit. Ja, ek het vanmiddag hierso 'n paar mense saam met my gebring. Ons is in Asla in die Graafwaterwyk 4. Voor ons begin wil ons net die volgende tweede fase sterkte toewens aan ons team daar in George. O, oh, die Here kom vanaand geweldig deur. Sterkte daar vir die manne in George, die gemeenskap van George support die DA om volhoubare, nie halfpad die volhoubare dienste te lewer. Die water is op in Knysna. Kom stiek lekker uit in Kompa toe. Ek het vandag hierso die kiesafdelingsvoorsitter van Cederberg municipality en die man gaan homself voorstel en hy gaan vir ons sê, why are we here today? Ja. We are here to put the last stamp. A lot of work has been done here already to make sure that come the 3rd of February, Paul Strauss is our councillor here. So there's a lot of excitement here. People, I mean, they are going to vote for the DA, but we must make sure that we just keep on convincing people. Because as you said, in Knysna there's no water under the ANC and PA. We hope people in George will see that and vote for the DA in George. And on the 3rd, people must make sure here that they vote for Paul. So we will make sure that we keep on convincing people to do the right thing because DA is the only way to go. Thank you, LP. Thank you, LP. There you got it. Ja. Dit is so baie waar dat dit nodig is om saam te staan. Die wêreld hier buite is te mekaar. En ons het wolwe met skaapklere. Hulle kom netjies voor. Ja, hulle kom baie netjies voor. En dan stiek hulle jou in die rug en daar is die water wat uitstiek hier. Maar vandag is daar 'n geleentheid, die derde is daar geleentheid. O, kom ons kom pad toe. Ek wil hierso, hier's 'n paar mooi mense hierso. Kyk daar so, is 'n paar mooi mense al die pad. Dit is daar sy sak. Daar sy sak. Daar sy sak. Dit is ons mense van Graafwater en ja, ons gaan lekker wees vandag hierso. Daar is die groot manne wat daar staan. Dis die groot manne daai. Oom Dan, hoe gaan dit vandag, Oom Dan? Nee, goed, goed, goed. Hy wat ek net vir die kiesers en vir die kykers wil sê, kom pad toe. Ons wag julle op die witlyn. Op die witlyn. Langs die witlyn binne in ons baan. Pastor, is jou area, die praat met die mense. Dit is my area en ek nooi almal na die 3 Februarie vir die tussenverkiesing. Stem DA, maak hierdie wyk 'n blou wyk. Amen. Ah, sê, daai man is in die pad. Hy is in die pad. Hy is in. Dankie, Pastor, dankie, oom Dan. Ja, en die kinders is hierso, né? Ja, hulle is ook hierso. Maar ek wil hier saam met 'n man praat hier vandag. Dit is ons kandidaat, oom Paul Strauss. O, oh, is 'n grafwaterer. Oom Paul, sê hallo vir die mense in die lug. Goeiemiddag, goeiemiddag almal. Ja, ek is Paul Strauss, ek is alom bekend as hier in Hopland en Asla en Graafwater homself. So onthou die datum, die 2de en die 3de van Februarie volgende maand. Is dit die groot verkiesing in wyk 4. Ons gaan verandering bring in wyk 4. So ons vra almal, Graafwater se kiesers, geregistreerde kiesers, kom uit. Kom maak jou kruisie by die blou en ek sê vir julle, kom pad toe. Daar is hy move. Ons is almal in die pad en die kandidaat sê kom pad toe en ek wil 'n beroep doen op almal. Staan agter die DA. Kom ons vat hande en ons stem DA op die 2de en die 3de Februarie. Net so voor my verjaarsdag en ter wille van die Here en my verjaarsdag wen ons hierdie wyk. Hallo familie, gaan dit goed vanmiddag? Daar sy, pragtig, pragtig. Hallo môre, uncle se kind. Hallo middag, naand, uncle se kind. Ja. Familie, Graafwater is warm. Vandag was dit oor die 40 grade hier. Ooh, die bloed van Jan Baatjie. Dis warm in die dorp. En ons is nou buite, ons is in die pad. Ons het so 'n bietjie kans gegee dat die egste het net bietjie gelê. Ons het vanoggend 'n program gehad vroeg. En het is nou die middagkans gekry en ons is al weer buite. Ons is al weer buite. En soos altyd het ons net die beste vir ons gemeenskap hier buite. So stap ek hier tussen die manne deur en ek wil niks. Ek wil hierso 'n man hierso roep hier om 'n paar geveelde woorde. Pad toe. Kom pad toe. Daai is nou die man daai. Dis leiers. Ons sê dis 40 grade Celsius, ons kom pad toe. Ons sê ons kiesers in Asla is baie opgewonde oor die ANC. Vra die kindertjies, vir wie stem julle? Nee man. As sê ja. DA kom pad toe. Dankie, Andre. Daar sê hoof. Daai is Neville Delport. Ja, is Neville Delport en ons is in die pad. Ons is in die pad, ons gaan so 'n bietjie pamfletjies uitdeel, ons gaan so 'n bietjie die mense net bewus maak dat ons gaan lê nie. Van vroeg tot moeg, ons druk deur en ons bring die regte boodskap. Ons praat die waarheid. Ons lieg nie vir die mense nie. Ons bring ook betroubare dienste, betroubare rekord, diensrekord. Dit is die dit wat die DA kan doen. Ja, en ek skakel net weer in. Maar die ding se naam is Kompas. En hierdie yster van my is reg. Die yster is reg. Ons gaan so 'n bietjie lekker wees. Ons gaan so 'n bietjie lekker wees. Baie dankie. My naam is Andre Pedro. Die ding se naam is Kom pad toe. Ek skakel net weer in. Baie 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 dankie.